God se hand beweeg kragtig in jou lewe. Daar is 'n sterk hand van die Here oor jou. Daar's 'n salwing van die Here oor jou lewe op hierdie oomblik. En God is besig om wonderwerke doen. En hy sê nie deur krag of deur geweld nie, maar deur my gees gaan ek 'n werk doen in jou lewe. Sy salwing is op hierdie oomblik. Sy krag is met jou. Sy Heilige Gees kom oor jou op hierdie oomblik. En daar kom vrede, daar kom kalmte. Wie kan keer as God besig is om 'n oorwinning te bewerk? En God bewerk 'n oorwinning oor elke een se lewe, want hy is die een wat vrede bring en hy is die een wat oorwinning vir my en jou gee, want hy is 'n goeie God en hy is die een wat ons help. Soek hom vandag, soek sy aangesig. Weet jy, baie mense sê ek moet hierdie plan maak of daardie plan maak. Gaan jy en jy soek die teenwoordigheid van die Here. Want wanneer die teenwoordigheid van die Here oor jou kom, wanneer die salwing van die Here oor jou kom, dan breek die magte en die vyand vlug in elke moontlike rigting in, want hy kan nie staan teen die krag van die Heilige Gees nie. Soek jy die Here. Moet nie bekommerd wees oor die dinge nie. Die oplossings en die antwoorde wat die wêreld bied is niks nie. Soek jy die Here vandag. Spandeer tyd met God vandag. Soek sy aangesig. Daar in elke krisis, in elke omstandighede. En moenie net soek wanneer dit swaar gaan nie. Soek hom in elke oomblik. Soek hom met blydskap, eer hom in alles. Soek hom, want hy is 'n goeie God en hy gee vir jou oorwinning. 1 Kronieke 16 vers 11 sê: "Vra na die Here en sy sterkte, soek sy aangesig gedurig deur." Hierdie is God se woord vir jou. Moenie laat jou gedagtes na bekommernis toe gaan nie. Iemand het eendag gesê, as mens so bekommer is, dan is jy besig om jou probleme te aanbid. Jy is besig om heeldag oor jou probleme te worry. Kom op die plek waar jy gedurig deur jou gedagtes terugbring na die Here toe. Laat die Here vir jou oorwinning gee en 'n deurbraak gee vandag. Laat die deurbraak van die Here deur jou vloei, want daar's iets in jou lewe, die salwing van die Here. En hierdie gedurende krag van die Here wat in jou vloei, sal jou voller en voller maak. Dit sal jou wonde met olie vul. Dit sal jou hart met blydskap vul en vrede vul, want God is met jou. Laat toe dat jou gedagtes gespoel word met die teenwoordigheid van die Here. Wanneer God met jou is jy 'n kragtige instrument en die vyand probeer dit van jou af wegvat. Soek nou die Here, vertrou die Here. Moenie toelaat dat die vyand God se teenwoordigheid steel nie. Jy soek God se teenwoordigheid en God sien dit raak en hy is met jou vandag. Vader, in Jesus naam dank ek U dat U die deurbraak bewerk. Ek dank U, Here, dat ons U kan soek in elke situasie. Dat ons U vandag kan soek en weet U het vir ons die deurbraak. U het vir ons die oorwinning. U is 'n goeie God en ons eer U, Here, daarvoor en ons prys U, Here, daarvoor in Jesus se naam. Amen. Besoek gerus ons webwerf www.3minute.church vir meer inligting. God bless you.